'n maand het verbygegaan. En hier op 'n dag kom die Engelse weer terug. Daar dieselfde wat ek nou al die eerste maal by ons gebrand en die tweede maal die kant toe en dan kom hulle vir die derde maal weer oor die werf. Nou sal hierdie huis seker moet waai, want hulle sal hom nie nou laat staan nie. En toe kom hulle, toe sê een van hulle geveggeneraal het daar geval, hy is dood. En toe sê ek vir my niggie, hy, hoe vreeslik, ons het dit gewens en nou is die man dood. Toe sê hy, nou, dat die veggeneraal dood is, nou is ons niks. Hy meen daar is nie, ja, jy weet 'n hoof wat tog vir hulle kan bedui en doen nie. Toe sê hy, nou is hulle niks nie, daar is nou nie 'n goeie veggeneraal nie. En hier kom hulle natuurlik nou by ons. En hulle sê, pak op, hier kom die baas, maak reg, ons vat julle na die konsentrasiekamp.